Ek groet julle vanoggend in die naam van God wat ons lief het, wat ons kon vergewe het en wat ons wil heel maak. Ek groet die naam van Jesus wat liefde kom leef het, wat vergifnis persoonlik vir ons kom bring het en Jesus wat mense heel gemaak het. Gesond gemaak het. Groet die naam van die Heilige Gees, wat in ons die liefde van God wil bewerk, wat in ons vergifnis wil aankondig, en in ons die heelmaking wil bring, wat ons allemaal nodig het. Mag hierdie een besondere dienst wees, waar julle liefde, vergifnis en heelmaking nie net gaan hoor nie, maar gaan ervaar as 'n werklikheid in ons lewens. In Matteus 15 vers 8, en ek het gesê, by hierdie geleentheid wil ons Jesus' woorde met julle deel. Jesus aan die woord, kom ons noem dit hierdie oomblik, Jesus aan die woord. Matteus 15 vers 8 het Jesus' Ou Testamentiese tekst aangehaal, waar daar staan dat die Here gesê het, julle dien my met julle lippe, maar julle hart is ver van my af. En ek dink ons moet elkeen hier by die nagmaal vir ons allemaal self die vraag afvra. Praat my lippe en my hart dieselfde taal. Praat my lippe en my hart dieselfde taal. Want wanneer my lippe een ding sê, en my hart iets anders sê, of andersom, dan is daar een probleem in my geestelike lewe. En ek weet ons allemaal, doen somtijds dinge, wat my hart vir my sê, dit is nie die regte ding. En dan moet ons luister na ons hart. Want anders te gaan ons goed sê, wat ons nie bedoel nie. Ek wil graag hier by die nagmaal, en dit is 'n gebruik eintlik, dat ons by die nagmaal die onsse Vader sal bid. En as ek het bid, dan wil ek, jy moet elkeen dit vir julle self sê, ons is groot geword met die onsse Vader. En kom ons bid hierdie gebed, wat Jesus ons geleer het, het gesê, so moet julle dan bid. Onsse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook hulle vergeef, wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die tekswoord vanoggend vind julle in 1 Korintiërs 2 vers 2. En hierdie tekswoord bly vir my baie besonder. Want 1 Korintiërs 2 vers 2 was die tekswoord in my intreepreek toe ek predikant geword het. En 1 Korintiërs 2 vers 2 was eintlik my hele bediening, van oor die 40 jaar. Toe ek dit gepreek het die dag, het ek nie regtig dit geweet nie, maar uiteindelik het hierdie tekstvers my bediening geword. Waar Paulus sê, ek het my voorgeneem
om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Volgens die boodskap is 'n eenvoudige boodskap. Die boodskap van die kruis. Die boodskap van die kruis. 1 Korintiërs 2 vers 2 sê eintlik dis 'n eenvoudige boodskap. Want hierdie boodskap gaan eintlik oor Jesus wat gekruisig is. Eenvoudige boodskap dat Jesus gekruisig is. En weet julle, hierdie boodskap is so belangrik, want eintlik gaan dit oor 'n boodskap van ons elkeen wat by 'n kruis in ons lewe moet kom. Daar waar ek gekruisig is. Want jy sien, as jou eie ek nie gekruisig word nie, bly jy die ou mens sonder Jesus. Ek bly die grootste vyand in jou lewe. En daarom het iemand in Engels gesê, a Christian is an I bent to a sea. A Christian is an I bent to a sea. Met ander woorde, as ons praat oor die kruis van Jesus, dan praat ons oor 'n kruis in ons eie lewens, nie wat ons dra nie, maar 'n kruis wat beteken die plek waar ek gesterf het en Jesus vir altyd in my begeleef het. Jy sien, by die kruis, hierdie kruis, sterf my ou godsdiens van ek moet self probeer om 'n beter mens te word. Dis die ou godsdiens. Maar die nuwe lewe in Christus is, Jesus het dit alles vir my gedoen. Ek hoef nie alles self te gaan probeer nie. Ek hoef nie 'n nuwe mens te probeer word nie. Ek moet aanvaar dat Jesus my 'n nuwe mens gemaak het. 2 Korintiërs 5 vers 17. As iemand 'n Christus is, is hy 'n nuwe mens. En hierdie nuwe mens beteken eintlik ek het geword wat God my oorspronklik gemaak het. Onthou, toe God Adam gemaak het, was Adam die oorspronklike. Hy het soos Jesus gelyk. Hy was soos Jesus. Maar sonde in sy lewe het hierdie wonderlike voorreg van hom ontneem. Nou kom Jesus en hy kom herstel dit. Hy sê, nee, julle is nie meer die ou Adam nie. Julle is nou die nuwe Adam. Julle is nie meer gemaak soos Adam nie, julle is nou gemaak soos ek, die oorspronklike. En ek en jy lyk soos God. Ons is nie God nie, maar ons lyk soos God. Want ons het God ons oorspronklik gemaak. Oor moet jy mense sê, ek wil jy moet vanoggend weet. As jy in die spieël kyk van jou eie lewe, sien jy somtyds wat jy nie wil sien nie. Maar daarom moet 'n mens in die spieël kyk van God se genade. Want in die spieël van God se genade sien jy jouself soos God jou sien. Nie soos jy jouself sien nie, soos God jou sien. Paulus het by die plek in sy lewe gekom waar hy gesê het, ek gaan nie probeer ingewikkeld preek nie. Ek gaan nie probeer preek wat geleer klink nie. Ek gaan soos Jesus preek, eenvoudig. My broer en my sussie, die groot probleem in die kerk vir jare en jare was, dat die kerk en predikante het 'n boodskap gepreek wat mense nie verstaan het nie. Teologie, dogma, kerkleerstellings. En daarom, hier by die nagmaal, kom ons by die eenvoudige boodskap. Jesus, se bloed het my kom reinig van my sonde
en sy liggaam is gebreek sodat jy kan heel word. Dit is 'n eenvoudige boodskap. Jy sit hier vanoggend voor my en jy moet dit aanvaar in die geloof. Ek is in Christus Jesus, is my sonde vergewe, en in Christus Jesus is my lewe heel gemaak. Jy moet dit in die geloof aanvaar. En Jesus het die nagmaal ingestel, daar Matteus 26, vers 26, en het gesê, doen dit tot my gedagtenis. Hy sê, moenie ophou om het te verkondig nie, en daarom doen ons in ons gemeente nagmaal elke eerste sonnaand van die maand. Hy sê, doen dit so dikwels. Daar was 'n tyd dat ons elke 3 maande nagmaal gehou het. Daar was redes voor. Maar jy moet die nagmaal so dikwels as moontlik vier. Hoekom? Want jy vier eintlik die boodskap uit God se hart. Vergifnis en heelmaking. O, oh, my boete, my sussie. As jy net dit hoor, het jy my hele boodskap volgend gehoor. Die boodskap van die kruis is 'n boodskap van liefde. Is 'n boodskap van liefde. Julle ken seker dan Johannes 3 vers 16. Want so lief het God. Oukies, weet julle wat? God se boodskap is liefde. Hoor my. En daar's mense wat hierdie boodskap nie hoor nie, en daarom is daar nie so, is daar nie liefde in hulle lewens nie. Daar's mense wat mense afstoot. Daar's mense wat mense selfs bang maak vir hulle. Daar's mense wat so leef dat mense hulle vermy. Hoekom? Want sonder liefde is mense bang vir jou. Want jy maak mense seer. Jy sê goed. Jy praat oor goed wat mense seer maak. Oukies, weet jy Johannes 3 vers 16 sê so lief het God dat hy ons kom wys het hoe lyk ons. Ons lyk soos God. Hoor mooi, ons is nie God nie. Ons lyk soos hy. Hy het gesê, ek het julle geskaap na my beeld. Julle lyk soos ek. En as jy soos God lyk, dan het jy liefde, want God is liefde. Jy ontdek wat God jou gemaak het. O, ek ontdek wie ek is. Party mense het dit nooit ontdek nie, daarom probeer hulle iets wees wat hulle nie is nie. Luister na my. As jy nie ontdek het wie jy is nie, probeer jy jou hele lewe lank, probeer jy om te wees wat jy nie is nie. En weet jy wat, dan word jou lewe alleen. Want jy leef alleen. Jy is nie wat jy is nie. En Jesus sê, op daarmee. Wees wat jy is. En hierdie lewe is 'n lewe sonder verwyte, want jou sonde, jou skuld is weggeneem. Jy weet, daai skuldbriefies wat ons baie keer gekry het toe ons in die ou dae toe die poskantoor nog gewerk het. Daai skuldbriefies, daai vensterbriefie, herinner jou aan jou skuld. Jy skuld nog. En daai skuldbriefie is opgeskeur. Jy het nie meer skuld nie. Jesus het dit weggeneem. Die sonde wat jy doen is op jou eie rekening. Nee, luister mooi. Die sonde wat jy doen, is op jou rekening. Jy gaan daarvoor betaal. Jy gaan die konsekwensie van jou sonde, sal jy moet betaal. Maar God het die skuld weggeneem. En daarom het hy gesê, moenie jy sonde doen nie. Want sonde, laat jy weer skuldig voel. Laat jy weer skuldig voel. O, my boete, my sussie, weet jy, by die kruis, hoor mooi, by die kruis het twee werelde by mekaar uitgekom. Twee werelde. 'N wêreld vol haat en nait en 'n wêreld vol God se liefde. By die kruis skreeu mense, dit was die godsdienstige mense van daai tyd, skreeu hulle, kruisig hom, kruisig hom. Hulle spot Jesus, hulle haat Jesus. Sien, dis die wêreld. En wat doen Jesus aan die kruis? Roep hy uit, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Aan die kruis sê vir 'n moordenaar langsom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Jy sien, die wêreld se haat en God se liefde ontmoet by die kruis. Aan watter kant staan ek en jy? Want vandag is daar nog twee werelde. 'N wêreld vol haat, 'n wêreld vol nait, 'n wêreld wat wil doodmaak die mense wat nie dink soos ek dink nie. Wil doodmaak omdat mense nie leef soos ek leef nie. Dis die wêreld. Maar God se wêreld is vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie.
Weet jy wat is God se liefde? God se liefde, hoor mooi, is 'n liefde wat sê ek gee jou nog 'n kans. Wat is vergifnis? Ek gee jou nog 'n kans. Ek gee jou nog 'n kans. As 'n verkeersman jou voorkeer en jy het nou so 'n bietjie oor die spoed gery. En hy staan met sy boekie daar wat hy moet skryf wat jy skuldig is. En hy kyk so na jou en hy sê, "Weet jy wat, meneer, mevroutjie, ek gee jou nog 'n kans gee. Gaan. Ek gee jou nog 'n kans." Hoor jy? Dis vergifnis. Ek gee jou nog 'n kans. Nee, jy het nie verkeerd gedoen, jy het verkeerd gedoen. Hy kon vir jou die skuld, hy kon vir jou die boete uitgeskryf het. Maar hy het besluit, nee, hy gee jou nog 'n kans. Dis God se liefde. Hy kon geskryf het verlore. Hy kon geskryf het hel toe. Maar hy skryf het nie. Hy sê, ek gee jou nog 'n kans. Ek gee jou nog 'n kans. Maar jy sien, die ou wet was 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar Jesus sê, ek sê vir julle, julle moet mekaar lief hê. Julle moet julle vyande lief hê. My broer, my sussie, weet jy wat? Hou op om te sê oog vir oog. Hou op om te sê hy het sy bed gemaak en dieselfde opslaap. Dit is nie liefde nie. Sy is skuld. Nee, is nie liefde nie. Liefde is ek gee nog 'n kans. Ek gee nog 'n kans. Die boodskap van die kruis is God se liefde. Sien dit aan die kruis. Maar daar's mense wat nog vandag skreeu, kruisig hom. Daar's mense wat vandag nog skreeu, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Daar's mense wat nog skreeu, maak hom dood. Maak hom vrek, sê party mense. Jy sien, dit is iemand wat God se liefde nie ken nie. God se liefde, ek gee nog 'n kans. Die tweede is, die boodskap van die kruis is God se vergifnis. God se vergifnis. Ek dink een van die mooiste woorde om te kan hoor is ek vergewe jou. Ek vergewe jou. Dit herstel 'n verhouding, weet jy? Dit herstel 'n verhouding. Daar's baie huwelike wat nooit herstel word nie. Weet jy hoekom nie? Omdat mense nie gewillig is om mekaar te vergewe nie. Ja, jy het 'n fout gemaak. Jy het oortree. Maar wanneer iemand sê ek vergewe jou, nie sê hy eintlik ek skei met jou. Onthou net, as jy iemand nie kan vergewe in 'n huwelik nie, dan is egskeiding eintlik 'n werklikheid. Al gaan jy hof toe nie. Al gaan jy die papiere teken nie. Jy's eintlik klaar geskei. Want dis 'n onvergewensgesindheid, skei mense. Maar vergifnis herstel mense. Amen. Herstel mense. En daarom in Johannes 1 vers 7 staan daar dat in Johannes 1 vers 5 moet ons eers is God is lig en hom is daar geen duisternis nie. En weet jy as jy by God inkom, as jy by God kom, sien jy lig. En wat sien jy? Jy sien dat ons aan mekaar behoort. Ek sien julle vanoggend as mense, ons behoort aan mekaar. Wat bind ons aan mekaar? Die liefde van God. En God se liefde het ons vergewe. Die bloed van Jesus reinig ons van elke sonde. O, my boetie. My sussie, luister na my. In die kerk sit ons as mense wat nie goed is of beter is of ons sit hier as mense wat God se vergifnis aanvaar het. Ek aanvaar dit. Want jy sien as ek sê ek vergewe jou en jy aanvaar dit nie, gaan jy nie vergifnis kan belewe nie. Hoor jy? Ek vergewe jou, maar jy moet dit aanvaar. God sê ek vergewe jou, maar jy moet nie geloof aanvaar. En as jy dit aanvaar, beleef jy dit. Luister, die oomblik wat jy sê ek aanvaar jou vergifnis, beleef ek dit. En begin ek 'n lewe van vryheid te lewe. Daar's soveel mense daar buitekant wat nog steeds haat en sê ek sal nooit vergewe nie. En wie wat sê God in die hemel het? En wat daarvan as ek jou nooit vergewe nie? Wie is ek om nie mense te vergewe nie? Want God het my vergewe. God het my vergewe. En weet jy,
En daarom sê 1 Petrus 2 vers 24, aan die kruis, en dit is wat ons vanoggend by die nagmaal sien, aan die kruis het Jesus uitgeroep, vergeef hulle. Aan die kruis het Jesus ons skuld betaal. Ons skuld betaal. Ek het al baie vir julle vertel. Toe ek student was, het ons eerste babietjie verdien. Ek was daarom een man van 30 toe al. En toe het daar complicaties gekom en ons by een specialist gewees. En dit was een groot bedrag geld wat ek nie op haar stadium kon betaal nie. En ek gaan om toe, of na die secretaresse toe en sê, ek sal dit afbetaal. En hier kom die dokter uitgestap, die gynekoloog. En hy sien my. Hy sê, wat maak jy hier? Ek sê nie, ek kom reël nou om my skuld af te betaal, want ek kan nie dit hierdie een bedrag betaal nie. Want ek het nie een mediese fonds nie. En ek sal dit nooit vergeet nie. Hy sê vir die sekretaresse, gee hierdie skuld bewys. En hy skeer hom voor my op, hy sê, dit is betaal. Jy sien, dit is betaal. En ek staan daar, en weet jy wat, ek besef, ek kon dit nie betaal nie. En hy, wat ek die geld voor skuld, sê, ek vergewe jou, of ek skeer dit op. Daar is nie my skuld nie. Dit is precies wat aan die kruis gebeur het. Ek kan nie my skuld betaal nie. En God vat hierdie skuldbrief en hy skeer dit op. En daarom het Jesus in die kruis uitgeroep, dit is volbring, Johannes 19 vers 30, dit is betaal, jou skuld is betaal, dit is vereffen, moet nooit weer aan twyfel nie, ek weet nie wat jy gedoen het nie, in jou leven nie, maar ek sê dit, hoeveel keer van die kansel af, daar is geen sonde wat te groot is vir God om te vergewe nie. Daar is geen sonde wat te groot is vir God om te vergewe nie. Dat is net een sonde wat jy vergeef word nie. Die sonde die Heilige Gees. En dit beteken dat jy God verwerp. Dat jy Jesus verwerp. Maar daar is geen sonde wat te groot is vir God om te vergeef nie. Die kruis van Jesus is een stopstraat van jou ou lewe. Dis die stopstraat van jou verlede. Dis die stopstraat van jou verkeerde goed wat jy gedoen het. Stopstraat. Want by die kruis moet jy Jesus hoor sê, ek vergewe jou. Ek betaal jou skuld. Jou sonde is ten volle betaal. Die kruis is die stopstraat om vir jou eie skuld te probeer betaal. Die Ou Testament, offerandes. En weet jy wat, offerandes, en ek sê dit, is die lelikste ding wat in die Bybel staan. Dat mense het diere doodgemaak om vir hulle sonde te betaal. En nou kom God en hy sê vir die kruis, hier stop dit, nooit weer offerande nie. Hebreërs 10 sê, Jesus se offerande is klaar en genoeg, nooit weer een offerande nie. Jesus is die finale offer. Ek so blij daar oor. Kan jy nou dink as ek een priester was? Nee, en jylle vandag hier aangekom met jylle ou dierkies, wat sy keel moet afsnij, sy bloed in die altaar moet gaan strooi. Ek sou verseker bedank het. Ek mag gaan niks dood nie, nie vir jou sonde, van niemand nie. Ja, vir een stukkie steek miskien. Maar verstaan jy? Maar is nie meer nodig nie. Ons bring nie meer offerandes nie. Want die offerandes betaal. Die offer is klaargebring. Die kruis van Jesus is die finale offer wat God vir ons betaal het. Ek sluit af. Die boodskap van die kruis is Godse liefde. Die boodskap van die kruis is Godse vergifnis, maar in die laaste plek, die kruis is die boodskap van genesing. Genesing. Jesaja 53 vers 5 het 600 jaar voor Christus voorspel. Wat hy voorspel? Hy, Jesus, sal stikkend gemaakt word, sodat jy kan heel word. Hoor my? Jesus is stikkend gemaakt, sodat jy kan heel word. Ek het daar aan my studeerkamer het een boek, en ek noem dit my tranenboek. Ek het goed al opgeteken, nie mense se name nie, maar dit wat mense deurgemaak het, ook ek staan daar aangeskrywe, toe ek my klinkend verloor het. Weet jy wat maak jy die ding? Dit maak jou stikkend.
Dit maak jou flenters. En dan loop in hierdie wêreld flenters mense rond. Stikkende mense, gebroke mense. En Jesus kom. En hy sê, ek is stikkend gemaak, sodat jy kan heel word. Ons is vir die eerste keer in 4-5 jaar, hierdie week, 2 weke, by mekaar, by my kinders in Kreesdorp. Pieter het gisteraand gekom, my dogter van Engeland het 'n week gelede hier aangekom, 4 jaar gelede was hy laas hier. En weet julle wat gebeur? Ons maak mekaar heel. Caroline sê, papa, mama, weet jy, hoeveel dae huil ek om by julle te wees? Vir 4 jaar. Wat het gebeur toe ons by mekaar kom? Sy is heel gemaak. Sy is by haar mense. Ek is heel gemaak. My dogter van Tienhaakie wat haar seentjie verloor het, sy is heel gemaak. Ja, Adam is nie meer daar nie. Maar ons wat by mekaar is, het mekaar heel gemaak. En ek wil vir jou sê vanoggend, jy wat na my luister, jy wat hier sit vanoggend, as jy stikkend is, en jy stikkend gemaak deur mense, of deur omstandighede, of deur wat ook al, wil ek vir jou sê, in Christus is jy heel gemaak. Aanvaar dit. Moenie 'n stikkende mens bly lewe nie. Daarom rou ons, maar ons moet vertroos word. Ek rou om heel te word. Ek is hartseer om getroos te word. Moenie aanhou rou nie. Moenie aanhou om nie getroos te word nie. Baie mense wil hierdie teksvers in 1 Petrus 2 vers 24 verkeerd gebruik. Deur die bloed van Jesus is jy genees. Daar staan through his stripes you are healed. Staan daar. Maar dit beteken nie dat Jesus se dood al die siektes weggeneem het nie. Kinders van die Here word siek, is ek waar of nie reg? Almal word nie gesond nie. Jesus het tog nie al die mense genees in sy tyd nie. Mense is siek en bly siek. Daar's 3 dinge wat vir al mense siek maak. God maak nooit ooit iemand siek nie. Nooit. God is liefde. Siekte kom nie van God af nie. Moenie sê God het my siek gemaak nie. Siekte kom nommer 1 van mense se verkeerde lewenswyse. Het jy weet meeste siektes is mense se eie skuld? Jy leef verkeerd. En as jy verkeerd lewe, gaan jy die prys betaal met jou gesondheid. Maar hierdie wêreld maak ons siek. Hierdie wêreld maak ons siek. Oekies. Dit is goed nie die wêreld ons siek maak. Maar as mense wat ons ook siek maak. Jy sien, siekte is somtyds, want jy sien, God wil genesing hê. God wil jy moet gesond wees. Maar nou leef jy in 'n siek wêreld. Hierdie afgelope COVID, dink jy God het dit gestuur? Nee. Ons het in 'n siek wêreld geleef. Ons het begin gesiek word van die siekte, van hierdie COVID. Ons almal, die hele wêreld. Jy sien die wêreld. Hierdie COVID is in die wêreld. Mense wat aan die drink gaan, en ek wil dit van hierdie kansel af vanoggend sê, ek wil vir u sê, die meeste mense op die oomblik drink te veel. Mense drink verskriklik. Ek het geen probleem met iemand wat 'n ou drankie drink, 'n wyntjie drink of dit nie, maar ek het 'n probleem met mense wat hulle dronk drink. En dit is 'n siekte. Mense word alkoholiste. Dit is nie 'n siekte van God nie. Mense eet verkeerd. Hulle sit met suikersiekte en hulle sit met allerlei goed. Ons almal, ek's ver oorgewig. Dit is nie 'n goeie ding om te hê nie. Al wat ek wil sê is, God wil genesing hê, nie siekte nie. En Jesus het ook vir ons siekte gesterf. En daarom moet ons gesond lewe. Ons moet gesond lewe. En ons moet gesond praat. En ons moet gesond... Oef, ek is hier om die goed vir julle te sê nie. Oekies, ek wil afsluit. Die boodskap van die kruis. God se liefde. God se vergifnis.
en God se genesing. As jy vanoggend hierdie nagmaal gebruik, aanvaar dit in geloof en gaan leef die lewe wat God vir jou bedoel het. Amen. Dankie Here vir hierdie boodskap, dankie vir u liefde. Dankie vir u vergifnis en bo alles dankie vir u genesing in Jesus se naam. Amen. Die brood wat ek breek is die simbool. Dit is nie die liggaam van Jesus nie, simbool. Die simbool dat Jesus so stikkend gebreek is sodat jy kan heel word. En hierdie stikkende broodjie vertel jou wat het Jesus vir jou gedoen. En as jy volgend hier sit met stikkende in jou lewe, is nie net siekte nie, miskien stikkend oor iets wat mense aan jou gedoen het, of stikkend oor wat jy in jouself gedoen het, of stikkend wat jy aan ander mense gedoen het. Vat hierdie broodjie, sê dankie, dat jy my stikkend heel gemaak het. En die beker van danksegging is die simbool van die bloed van Jesus wat gevloei het aan die kruis sodat jy kan skoon word. Maar jy sien, sonder dat jy heel is en sonder dat jy skoon gemaak is, kan jy nie die lewe leef wat God vir jou bedoel het nie. Want wanneer mens aanhou jouself kwalik neem oor wat jy verkeerd gedoen het. As jy iets kan regmaak wat jy verkeerd gedoen het, doen dit. Gaan vra iemand vergifnis. Bel iemand en sê ek is jammer. Maar weet jy wat? Jy is klaar vergewe. Maar ons moet soms mekaar vergewe. Maar God trek nie sy vergifnis terug nie. En as jy jou bekertjie gaan neem, die bietjie wijn gaan drink, Jesus, sy bloed het jou skoon gemaak. Aanvaar het, en begin in dankbaarheid te leef, wat hy vir jou gedoen het. Gaan huis toe met die seën van die Here. Die Here seën jou, en beskerm jou. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn, en jou genadig wees. En die Here sal sy aangesig aan jou oplig, en aan jou vrede geef.